Baas. Ek groet julle almal in die van die stem in die mooi naam van die Here. Al die pastore, ouderlinge, die diakens, die kerkraad, almal is gegroet in die mooi naam van die Here. Die Bybel sê, Paulus skryf aan Filippense, hy sê vir my is die lewe Christus. Vir my is die lewe Christus. En die dood is 'n wins. Besigheidsmense sal weet dat daar wins is en verlies is. Right. Paulus sê Christus is die lewe. En as ek met hom sterwe, dan is dit 'n wins, nie 'n verlies nie, is 'n wins. Okay, ek kan nie verstaan hoe mense treur oor 'n gelowige wat nie weer hier is nie. Is 'n wins as hy mense nie weer hier is nie. Christus sê is vir julle voordeel dat ek weggaan. Is 'n wins vir julle. Is 'n voordeel. En ek wil vandag almal bemoedig en sê kom by Jesus uit. Want om vir hom te leef, om vir hom te leef, is nie 'n verliesie, is 'n wins. Die ewigheid met hom is nie 'n verlies nie, is 'n wins. En as ek vir Christus leef, om een keer te leef is my meer as genoeg. Mag die Here seën.